Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons finansieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en welkom by die oordeenkings. Dit is my verskriklik lekker om hierdie week saam met julle hierdeur te gaan en nuut te begin en dinge in my lewe ook raak te sien waar ek moet nuut begin om my doel in God se storie weer te besef en te besef maar ek het soveel gawes en talente wat ek moet gebruik en ek hoop jy kon ook hierdie week te doen. Nou, die laaste insetsel van hierdie week is as ek en jy 'n nuwe begin moet hê, gaan ons net een God moet hê. En jy sê, maar dis vanselfsprekend, maar dit is nie altyd so ooglopend soos wat ek en jy dink nie. Romeine 1 vers 25. En dit net omdat hulle die waarheid verruil het vir 'n spil leens. In plaas daarvan dat hulle voor die Skepper buig, verkies hulle om voor hulle eie handewerk te buig. Dit is 'n groot fout. Daar is immers maar net een God wat tot in alle ewigheid aanbid moet word. Afgodery. Dis 'n woord wat soveel dinge losmaak en as iemand praat van 'n afgod, dan kry ons amper daai hyena gevoel van nie, hulle moenie daaroor praat nie. Hulle moenie in die kerk oor afgodery praat nie. Ek aanbid nie iets anders nie. Ek aanbid net God. Maar tog begin ons ander goed aanbid sonder dat ons dit agterkom. Baie keer is dit jou tyd wat jy aanbid en jy sê net hoor ek het net soveel tyd. Ek gaan net een diens toe op 'n Sondagoggend. Ek het nie tyd vir iets anders nie en jy begin jou tyd aanbid of miskien is dit jou kinders. Jy doen alles in die wêreld net vir hulle en dis 'n mooi ding, maar dit raak 'n lelike ding wanneer jou kinders bo God geplaas word of jou vrou of jou man of jou werk wat baie keer sê maar en ons kry soveel maniere om te sê maar dis belangrik. Ek moet werk en maar dit raak 'n afgod. En God sê as jy wil nuut begin en jou rol nuut wil besef in my storie hier op aarde, gaan jy my eerste moet plaas in jou lewe. Jy gaan God eerste moet plaas en sê Here, ek het baie dinge in my lewe ingebring en dit het miskien begin afgode raak. 'N stokperdjie, 'n vriendekring. Mag ek u eerste plaas? Mag ek die regte tyd aan u spandeer, die regte energie en my gawes en al hierdie goed eers aan u spandeer en dan aan die res van die wêreld. Gaan vandag, gaan hierdie week en moenie soos hierdie ou tyd net sê, nee, maar nou raas hulle weer by die kerk. Wees net eerlik met jouself. Wees net eerlik en besef, wow, het ek miskien begin om 'n afgod te word en nou op sleg voel, stop dit net en begin God die eerste plaas in jou lewe. So mag jy vandag vrykom van daardie afgod as daar iets is en God die eerste plaas in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die enigste God is, die enigste lewendige God en U is so geduldig met ons, U is so goed vir ons, U is so liefdevol. Here, maar mag ons ook vir U vra om ons te wys, waar is ons besig om ander dinge bo U te plaas? Waar is ons besig om versoek te word deur dinge wat skree dat ons hulle eerste plaas in die lewe, maar U sê ek moet altyd nommer 1 bly. Help ons daarin dat ons dit reg kry en dat ons dit doen deur U krag, Here, en bewus wees van U die nommer 1 en die enigste God in ons lewens. Dankie daarvoor, Here, vir U liefde en U genade en geduld oor ons lewens. Prys en ek eer U in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week saam met my gekuier het en mag jy 'n nuwe begin hê. En 'n storie wat God al lank al oor ons begin skryf het. Totsiens.